Matteus 6:33 sê, celebrate, wees opgewonde oor die koninkryk van God en sy geregtigheid, en jy sal in jou ware identiteit kan stap. Dis nou, ek voeg dit sommer by. Nou, daai geregtigheid, praat hy van God se geregtigheid. Wees bly dat jy is God se geregtigheid, né? Nee? Nou wat beteken dit? Dis verskriklike diep woorde die. Maar wie wat 'n amazing blessing is dit om net ietsie daarvan te begin te verstaan. As jy kyk na God, die onvoorwaardelike liefdevolle God, hoe sal jy sy karakter beskryf? Hy is vlekkeloos, hy is blameloos, hy is onskuldig, hy is vry, hy is 'n ene, ek wil amper sê net 'n bol liefde. En dit is wat geregtigheid is. Blameloos, vlekkeloos, asof jy nog nooit eers 'n bewussyn van iets negatiefs gehad het nie. Dis wat righteousness beteken en jy is die geregtigheid van God. Dis jou identiteit.